af, ek het gisteraand of vroeg vanoggend het ek vir die Here gesê, Here, dis moeilike goed om oor te praat. Dis moeilike goed om te bespreek. Dis dinge wat ons diep in die hart raak, maar ons het dit nodig. So die Here sal getrou wees. Kom ons bid net eers saam. Voordat ons enigstens verder gaan, kom ons bid saam, ons vra dat die Here sy woord aan ons harte sal seën. Ag Here, ons is bymekaar op U dag en ons is met 'n verwagting voor U dat U deur die woord met ons sal praat. Terwyl ons 'n verhaal bestudeer wat ons sekerlik goed ken, telke male al gehoor het, is my gebed dat U deur hierdie verhaal en deur die waarheid van U woord elke hart en elke lewe vanoggend sal trek, sal beïnvloed deur die werking van U Gees. Verlig dit met die waarheid van U woord, dat ons U kan ken, dat ons U kan dien. Ons hart is saam met die woorde van die apostel Paulus vir die Kolossense gemeente as hy sê, ons bid dat ons vervul mag word met die volle kennis van God se wil, deur al die wysheid en insig wat die Heilige Gees gee, om 'n lewe te lei wat die Here waardig is, en om hom in alles tevrede te stel. Sal U dit vir ons kom doen? Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Kom ons lees Genesis 42, dis waar ons laas keer klaar gemaak het. Ons het gelees tot by vers 24 dink ek. Ons lees vanoggend vanaf vers 25 en dan gaan ons eindig by Genesis 43 vers 15. Genesis 42, ek lees vir u voor vanaf vers 25 en ons gaan eindig by hoofstuk 43 vers 15. Klink so: Daarop gee Josef bevel om hulle sakke vol koring te maak en elkeen se geld weer in sy sak te sit en om aan hulle padkos vir die reis saam te gee. En so is aan hulle gedoen. En hulle het die koring op hulle esels gelaai en daar weggetrek. En toe die een sy sak oopmaak om sy esel in die herberg voer te gee, sien hy sy geld. En kyk, dit was sommer bo in sy sak. En hy sê vir sy broers, my geld is teruggegee, hier lê dit dan ook in my sak. Toe het hulle hartel begewe, en hulle draai verskrik na mekaar toe en sê, wat het God ons nou aangedoen? En hulle het by hul vader Jakob in die land Kanaan gekom, en hom alles vertel wat hulle wedervaar het, en gesê, die man, die heer van die land, het ons hart aangespreek, en ons vir spioene van die land gehou. Maar ons het aan hom gesê, ons is eerlike mense, ons is geen spioene nie. Ons is 12 broers, seuns van ons vader. Die een is daar nie meer nie, en die jongste is nou by ons vader in die land Kanaan. Daarop het die man, die heer van die land, aan ons gesê, hieraan sal ek weet dat julle eerlike mense is. Laat een van julle broers by my bly, en neem vir die honger van julle huisgesinne, en trek weg. En bring julle jongste broer na my toe. Dan sal ek weet dat julle geen spioene is nie. As julle eerlike mense is, sal ek julle broer aan julle teruggee en julle mag in die land rondtrek. En toe hulle hul sakke leegmaak, was elkeen se bonneltjie geld daar in sy sak. En toe hulle hul bonneltjies geld sien, hulle en hul vader, was hulle bevrees. Daarop sê Jakob, hulle vader, vir hulle, julle beroof my van kinders. Josef is weg, en Simeon is weg, en Benjamin wil julle wegneem. Alles is teen my. Toe spreek Ruben sy vader aan en sê, u kan my 2 seuns doodmaak, as ek hom nie na u terugbring nie. Vertrou hom aan my toe, en ek sal hom na u terugbring. Maar hy sê, my seun sal nie saam met julle aftrek nie, want sy broer is dood, en hy het alleen oorgebly. En as 'n ongeluk hom oorkom op die pad wat julle gaan, dan sal julle my grys hare met kommer in die doodryk laat afdaal. En die hongersnood was swaar in die land. En nadat die koring wat hulle uit Egipte gebring het opgeëet was, sê hulle vader vir hulle,
Gaan koop vir ons weer 'n bietjie voedsel. Toe het Juda hom geantwoord: Die man het ons uitdruklik gewaarsku en gesê: Julle sal my aangesig nie sien as julle broer nie by julle is nie. As u ons broer saam met ons stuur, sal ons aftrek en vir u voedsel koop. Maar as u hom nie stuur nie, sal ons nie aftrek nie, want die man het aan ons gesê: Julle sal my aangesig nie sien as julle broer nie by julle is nie. Toe sê Israel: Waarom het julle so verkeerd teen my gehandel, deur die man te vertel dat julle nog 'n broer het? En hulle antwoord: Die man het uitdruklik na ons en ons familie gevra met die woorde: Lewe julle vader nog? Het julle nog 'n broer? Toe het ons hom dit te kenne gegee volgens hierdie woorde. Kon ons dan ooit weer weet dat hy sou sê: Bring julle broer af? Daarop sê Juda aan sy vader Israel: Stuur die seun saam met my. Dan sal ons klaarmaak en wegtrek, sodat ons kan lewe en nie sterwe nie. Ons en ook u en ons kinders nie. Ek sal vir hom borg wees. Van my hand kan u hom eis. As ek hom nie na u bring en voor u stel nie, sal ek lewenslang teenoor u skuldig staan. Ja, as ons nie getalm het nie, waarlik, dan was ons nou al 2 maal terug. Toe het Israel, hulle vader, vir hulle gesê: As dit so is, doen dan dit. Neem van die opbrengs van die land in julle sakke en bring vir die manne geskenk af, bietjie balsam en bietjie heuning, speserye en gom, neute en amandels, en neem dubbel soveel geld met julle saam en bring die geld wat weer bo in julle sakke gesit is, met julle saam terug. Miskien was dit 'n vergissing. En neem julle broer, maak julle klaar en gaan terug na die man. En mag God, die Almagtige, julle barmhartigheid verleen by die man, sodat hy julle ander broer en Benjamin saam met julle kan laat trek. En ek, as ek van kinders beroof is, dan is ek beroof. Daarop neem die manne die geskenk, en hulle neem dubbel soveel geld saam met hulle, en ook Benjamin, en hulle het klaargemaak en na Egipte afgetrek, en voor Josef gaan staan. Tot daar wat ons studie vandag sal vorder. Ons dank die Here vir die waarheid van sy woord. Ons praat met u oor die gedagte van die woorde wat Juda vir Jakob gegee het. Ek sal vir hom borg wees. Ons moet die verhaal hanteer. Nou diep in ons aard, diep in ons, en ek praat van ons as mens, diep in ons natuur, het ons 'n begeerte om beheer te hê oor ons lewe. Ons wil graag alles onder beheer hê. Sommige wil baie beheer hê, ander wil min beheer hê, maar ons wil beheer hê oor ons lewe. Die media en veral die advertensies van ons dag buit dit uit. En hulle wil goed aan jou verkoop wat jou laat voel jy is in beheer. Ek het gaan kyk vinnig net terwille van illustrasies. Een van die toepassings wat jy kan koop vir jou selfoon, en hulle wil dit aan jou verkoop, let wel. Hulle het hierdie spreek, en vergewe nou die Engels, maar die meeste daarvan is maar die Engels, want ons lewe in 'n Engelse tyd. Your body, your journey, your control. So jy gaan gesond wees, jy gaan fiks wees, jy gaan lyk so wat jy wil, dis jou beheer, jy het beheer. Daar is 'n advertensie vir hardeware vir rekenaars, dis 'n groot firma wat hardeware adverteer, en hulle slagspreuk is, precision at your fingertips. So die gevolg is, jy het beheer. Hierdie goed van ons gaan jou help om met jou vingers beheer uit te oefen oor alles wat jy doen. Finansiële dienste word geadverteer met hierdie woorde: Control isn't a luxury, it's your right. Daar's 'n kursus vir persoonlike ontwikkeling wat van jou 'n beter mens maak. Dis soos hierdie life coaches wat die ouens het, as jy nou besef jy het probleme en jy wil na iemand toe gaan om jou te help, of dit nou huwelikskwessies of wat dit ook al is. En dit word so geadverteer. Take the reins. Your life, your rules. Die beste een wat ek gelees het, is die Amerikaanse lugmag wat op soek is na vegvliegtuie se loodse. En hulle adverteer dit so, hulle het 'n
'n foto waar die kajuit van 'n vegvliegtuig die volle foto vol is. En dan staan hierdie woorde: This desk can reach Mach 2, but you can handle it. Dis alles net maniere om jou te laat besef, jy's in beheer van jou lewe. Jy moet die keuses maak. Jy moet beheer uitoefen. Hoe vinniger en hoe makliker en hoe beter jy die leiersels kan vasvat en ander kan manipuleer, omstandighede kan manipuleer, hoe beter gaan jou lewe wees. Dis waaroor dit gaan. Want diep in ons wese is die soeke na ek wil beheer hê. Ek wil beheer hê oor mense, ek wil beheer hê oor omstandighede. Dis hoe mense gelok word om in te koop op allerlei idees. Ons begeerte vir beheer. Nou Josef se broers, as ons nou na die verhaal terugkeer, is op die punt om beheer te verloor van hulle lewe. Hulle het 'n baie eenvoudiger lewe gehad as wat ons dalk vandag het, met al die dinge wat om ons aangaan, word ons maar net 'n bietjie uitmekaar gerafel in ons gedagtes, maar hulle het eenvoudige lewens gehad, baie meer tyd gehad om te dink ensovoorts, maar nou is hulle op die punt om beheer te verloor, en so het hulle gedink, want hulle moet nou aan Josef bewys, hulle is eerlik, maar hulle moet ook aan hulle pa bewys, of hulle moet hom oortuig eerder, dat Benjamin saam met hulle moet teruggaan, want hulle word nou nie beheer, hulle het nie beheer nie, hulle word nou beheer deur Josef, en niemand hou daarvan nie. In 'n sekere sin is die broers vir ons 'n illustrasie vanoggend van iemand wat mense wat die evangelie hoor, wat die evangelie aanneem in die mate dat hy dit bely, maar die probleem ontstaan wanneer God dan beheer van jou lewe wil neem en jy voel jy verloor beheer. God begin nou inmeng in dinge waar jy voel ek het nie hiervoor aangeteken nie. Dis wanneer God se soewereiniteit in jou lewe begin krap, dat jy voel jy verloor beheer. God begin beheer oor so 'n lewe neem, en hy vereis veranderinge, wat mense baie keer voel, ek wil dit nie hê nie. Miskien 'n bediening, wat meer vra as wat jy bereid is om te gee. Meer tyd, meer energie, meer geld, meer wat ook al. En jy deins terug, want jy sê, dit meng nou in met my gemaksone. Dit meng nou in met waar ek gemaklik voel. En dan hoor jy die woorde van Josef se broers, wat ons in vers 28 gelees het. Wat het God ons nou aangedoen? Jy weet, wat gaan nou hier aan? Ek het nie hiervoor opgeteken nie. Of aangeteken nie. Wat gaan nou hier aan? Dis in werklikheid die einste ding wat die Here Jesus vir ons beskryf, toe hy vir ons leer van onvoorwaardelike oorgawe. As jy jouself aan die Here gee, dan gee jy jou lewe, jou alles aan die Here oor. Hy kan daarmee maak net wat hy wil. Lukas 9 vers 23-24. Jesus sê vir almal, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloon, sy kruis elke dag opneem en my volg. Want elkeen wat sy lewe wil red, sal dit verloor. Maar elkeen wat sy lewe om my ontwil verloor, sal dit red. Dis die leer. Dis waaroor ons vanoggend met u wil praat. Wel, toe Josef se broers uit Egipte vertrek het met die koring vir hulle familie of vir hulle gesinne, en hulle kom in Kanaan aan, onwetend watter krisis vir hulle voorlê, het hulle nie besef God is besig om met hulle te werk nie. Ek het vir die verlede week gesê, ons gaan so bietjie die fokus van die verhaal gaan so bietjie weg van Josef af. Dit is nou besig om te werk met sy broers en met Jakob, want die Here is met hulle besig. Hulle moes hulle lewens verloor sodat hulle gered kan word. Hulle besef dit nog nie. Nou het hulle met die eerste minister van Egipte land gepraat. Hulle het nie geweet dis Josef nie, maar hulle buig voor sy gesag. Hulle is 'n bietjie geskok oor sy onvriendelikheid, want hy het hulle so dadelik daarvan aangekla dat hulle spioene is. En tog na 3 dae in die tronk, ons het dit verlede week bespreek, toe begin daar krake wys in hulle onskuld. Krake in hulle gewetens, want hulle besef, en hulle sê toe vir mekaar, miskien is dit oor dit wat ons aan Josef gedoen het, dat hierdie dinge ons nou oorkom. En met 'n terugblik op hul verraad van Josef, besef hulle, dis skuldgevoelens wat by hulle opkom.
Hulle lewe rafel nou uit. Hulle verloor beheer. Nogtans is hulle nie besig of is hulle gewillig op hierdie stadium om te breek voor die Here nie. Het jy agtergekom, hulle erken nog niks, hulle bely nog niks. Die naaste wat hulle daaraan gekom het is om vir mekaar te sê, dalk is dit as gevolg van dit wat ons met Josef gedoen het. Maar daar is nog 'n hardheid, 'n koudheid in hulle harte. Hulle is nog nie gereed om alles oor te gee nie. Wanneer ons nou by die tweede deel van hoofstuk 42 kom en ons gaan oor in hoofstuk 43, ons staan eintlik op so op twee bene, so wydsbeen oor die twee hoofstukke, dan wonder ons onvermydelik, wat gaan die Here nog doen en is dit vir hom moontlik? Dink u dit is vir die Here moontlik om die broers te bring tot op 'n punt waar hulle volkome oorgee, waar hulle totaal oorgee en waar hulle op 'n punt gaan kom sodat hulle gaan breek voor God? Hoe gaan God hulle redding, hulle verlossing bewerkstellig? Hoe gaan hy met hulle werk om hulle op daai punt te bring? Nou dis hoe die verhaal verder gaan. 3 hoofgedagtes vanoggend. In eerste plek, die broers wou hulle eie lot bepaal. Dis die eerste hoofgedagte. Nou onthou, ek het vir julle gesê Josef is die instrument wat God gebruik en hy het dit besef. Hy het dit geweet. Hy word gebruik deur God. Vers 25 het ons gelees. Daarop gee Josef bevel om hulle sakke vol koring te maak en elkeen se geld weer in sy sak te sit en om aan hulle padkos vir die reis saam te gee. So is aan hulle gedoen. Ek dink Josef se optrede hier was nie slinks, verneig, vyandig. Dit was liefdevol. Hy gee vir hulle genoeg koring. Hy sit hulle geld terug in hulle sakke en hy gee vir hulle padkos. En hy sê, gaan, vat dit vir julle gesinne, maar bring vir my julle jongste broer. Dan sal ek weet julle is eerlike mense. So wat gaan hulle doen omtrent Simeon wat nou agterbly? Simeon word toegesluit, hy word in bewaring gehou. Josef is besig om hulle karakter te toets. Dis wat hy in 'n menslike sin doen. God is besig om met hulle harte te werk. Josef toets hulle karakter, want hy wil sien, gaan hulle vir Simeon afskryf? Soos wat hulle hom verkoop het, gaan hulle Simeon maar net los, gaan hulle maar nou net terug en vergeet van hom? Wat gaan nou hier gebeur? Op weg terug na Kanaan, by een van die plekke waar hulle oorbly, maak een van hulle, sy naam word nie gegee nie, maak sy sak oop, Genesis 42 vers 27 en 28, en toe die een sy sak oopmaak, om sy esel in die herberg voer te gee, sien hy sy geld, en kyk, dit was sommer bo in sy sak, en hy sê vir sy broers, my geld is teruggegee, hier lê dit dan ook in my sak. Toe het hulle hartel begewe, en hulle draai verskrik na mekaar toe en sê, wat het God ons nou aangedoen? Jy sien, wat hulle wou hê, was nie silwer of goud nie. Wat hulle wou hê, was nie om hulle geld terug. Hulle het nie by mekaar gekom en gesê, hoorie, hier was 'n winskoop, ons het koring en ons het ons geld terug nie. Hulle is benoud. Dis eintlik 'n vreemde reaksie wat hulle toon. Want, wat gaan aan in hulle lewe? Hulle word deur God nou in 'n noute gedruk. En God is besig om in hulle hart te werk. Nou weet hulle. Die Egiptiese leier, Josef, hulle weet nie dis Josef nie, maar die Egiptiese leier het nou rede om hulle te beskuldig, dis hoekom hulle bang word. En meer nog as dit raak nie net 'n politieke kwessie nou met Egipte nie, wat gaan hulle vir hulle pa sê? Wat gaan hulle vir hulle pa vertel oor hierdie saak? Gaan hy hulle glo? Gaan hy weet wat gaan aan? Vers 29 het ons gelees, en hulle het by hul vader Jakob in die land Kanaan gekom en hom alles vertel wat hulle wedervaar het. Nou die kommentaar is baie vinnig om te sê, hulle het nie vir hom alles vertel nie, want daar was goeders wat hulle later moes byvoeg. Vers 30 het ons gelees, die heer van die land het ons hart aangespreek en vir ons spioene vir die land gehou. Vers 31, maar ons het vir hom gesê, ons is eerlike mense, ons het geen spioene nie. Vers 32, ons is 12 broers, seuns van ons vader. Die een is daar nie meer nie, die jongste, nou by ons vader in die land Kanaan, en ek hardloop maar net vinnig daaroor. Maar nou kom die deel wat vir Jakob omkrap. Want hulle moet dit vir hom sê, vers 33, daarop het die heer van die land aan ons gesê, hieraan sal ek weet dat julle eerlike mense is. Laat een van julle broers by my bly en neem vir die honger van julle huisgesinne en trek weg en bring julle jongste broer na my toe. Dis die deel wat Jakob ontstel. Dan sal ek weet, sê die heer van die land toe nou, dat julle geen spioene is nie. As julle eerlike mense is, sal ek julle broer aan julle teruggee en julle mag in die land rondtrek. Nou terwyl hulle met Jakob praat, lyk dit asof hulle besig is om uit te pak en hulle vertel vir hom die storie. Miskien het hulle mekaar gehelp om te onthou. Nou pak hulle uit.
En dan lees jy in vers 35, en toe hulle hul sakke leegmaak, was elkeen se bonneltjie geld daar in sy sak. En toe hulle hul bonneltjies geld sien, het hulle en hul vader, was hulle bevrees. Jakob saam met hulle bevrees. Hoe gaan hulle nou beskuldigings van oneerlikheid vryspring? Hoe gaan hulle nou vir die heer van die land, vir Josef, vertel, ons is eerlike mense? Nou jy kan verstaan waarom Jakob hierdie broers nie wil glo nie. Ons weet wat het hulle gedoen. Jakob weet nie wat hulle gedoen het nie, maar hy ken hulle van kindsbeen af, en hulle is nou al manne. Hy vertrou hulle nie, hy glo hulle nie. Vers 36, daarop sê Jakob, hulle vader, julle beroof my van kinders. Josef is weg, Simeon is weg, en Benjamin wil julle wegneem. Alles is teen my. Die broers se begeerte om maar net 'n rustige lewe te hê. Kyk man, kan ons nie maar net afgaan Egipte toe, kos kry, ons sal betaal daarvoor, die prys wat hulle ook al vra, terugkom en verder gaan met ons lewe nie. Dis al wat ek wil hê. Het jy ook al so gevoel? Kan ek nie maar net soos 'n gewone ou kerk toe gaan, terugkom by die huis, my lewe leef en aangaan met my lewe soos wat ek dit wil hê nie. Dis mos ek wil beheer hê. Ek wil graag beheer hê in my lewe. Daai begeerte vir die broers is weg. Die begeerte van beheer. Hulle besef, hier's 'n probleem. Dink hoe sleg sou dit wees as Jakob moes weet hoe skuldig hulle eintlik is. Hoe sleg sou dit wees as Jakob eintlik moes weet, hulle het vir Josef, hulle wou hom doodmaak, maar toe het hulle hom verkoop as 'n slaaf. Dis hoe ons baie maal ons by God wil regmaak. Ons is geneig om te erken, Here, ek is 'n sondaar, want ons is almal sondaars. Ons is geneig om te erken, Here, ek kan nie die wet hou nie. Ons hoor die wet Sondag, Here, ek kan nie die wet hou nie. Maar as die Here begin krap in my lewe en ek moet erken, dis wat ek gedoen het, dis wat ek gesê het, dit is wat ek bedoel, dan raak dit so persoonlik. Here, dit is wie ek is. Dan raak dit te persoonlik en ek is nie bereid om my hart oop te maak nie. Ek is nie bereid om oop te maak oor alles wat ek weet nie. Nou die feit is, Jakob was reg. Hulle het hom van sy kinders beroof. Eers Josef, en nou Simeon, maar hulle is nog nie bereid om dit te bely nie. Hulle is nog nie bereid om te praat oor Josef nie. Hulle wil nog eers probeer om dit op hulle manier reg te stel. Sonder om my sonde te openbaar, sal ek hierdie ding, kan ek die Engelse woord gebruik, I'll fix this. Ek sal dit regmaak. Maar ek wil nie alles bely nie. Ek wil nie my hele hart oopmaak nie. In 'n desperate situasie kom Reuben nou. Reuben tree na vore. Reuben kom nou en hy's redelik ongemaklik. Hy's gefrustreerd en hier is sy pleidooi. Vers 37. Toe spreek Reuben sy vader aan en sê, U kan my 2 seuns doodmaak as ek hom nie na u terugbring nie. Vertrou hom aan my toe en ek sal hom na u terugbring. Dit lyk baie goed. Dit lyk so 'n edele voorstel. Dit lyk so na 'n edele, oortuigende proposisie. Hy's bereid om op te offer. Ek meen, hy's bereid om 2 van sy seuns op te offer. Maar dink saam met my vriende, hy's nie bereid om homself te gee nie. Hy sal sy seuns opoffer, maar hy's nog nie bereid om homself te gee nie. Dis tipies nie waar nie. Dis tipies van ons. Dit is hoe vleeslike gesindheid lyk, in ons trots en in ons eie waan, die groot woord wat die ou mense gebruik het, in ons eie waan, is ons geneig om te sê, ek sal opoffer, ek sal geld gee, ek sal dinge doen. Maar Here, U moenie hier in my hart kom krap nie. U moenie dinge oopkrap wat ek nie oop wil hê nie. Dis te veel gevra. Reuben is bereid om sy seuns te verloor. Hy's eerder bereid om sy seuns te verloor as om sy skuldige gewete te ontbloot. Hy sal nie vir sy pa sê, pa, hier is die saak. Ons het Josef verkoop as 'n slaaf nie. Nou Jakob sou nie die offer aanvaar nie. Ek meen, watter oupa
sal sy 2 kleinseuns vat in ruil vir sy seun. Dit is mos nou 'n belaglike ding. Hy sou in elk geval nie die offer aanvaar nie. Maar hy sal ook op hierdie stadium nog nie vir Benjamin laat gaan nie. Hy sê net dit gaan nie gebeur nie. Reuben was die een wat in Josef se plek, onthou hy was die een wat gesê het, moet hom nie doodmaak nie, moet die seun nie doodmaak nie. Kom ons gooi hom in 'n put. Dit was Reuben. Lyk my Reuben het die sagte hart. Maar hier is sy onderhandelings nou in 'n doodloopstraat. Hier is sy mooi praat is nou in 'n doodloopstraat, want hy kan nou niks verder doen. Hy kry niks reg nie. Pa wil nie. Dit help nie, ek kry nou niks reg verder nie. So hoe nou gemaak? Vers 38, maar hy sê, my seun sal nie saam met julle aftrek nie. Want sy broer is dood. En hy het alleen oorgebly. En as 'n ongeluk hom oorkom op die pad wat julle sal gaan, dan sal julle my grys hare met kommer in die doodryk laat afdaal. Met hierdie woorde sak die gordyn basies op hierdie eerste reis van die broers na Egipte. Dis waar dit nou klaar maak. Hulle beskuldig mekaar. Hulle is bereid om vir mekaar te sê, ja, dis as gevolg van dit wat ons gedoen het. Maar hulle is nog nie bereid om hulle harte oop te maak nie. Dis soos iemand wat gered wil word, maar op my terme. Ek sal na die Here toe kom, ek sal Sondag kerk toe gaan, en ek sal alles doen wat jy weet, die ooglopende. Ek is bereid om dit te doen. Maar die Here moenie my hart krap nie. Die Here moenie dinge oopmaak wat ek nie van hou nie. Ek is nie bereid om op God se terme te kom nie. En raai wat wil die Here hê? Hy vra nie my tyd nie. Hy vra nie my geskenke nie. My opofferinge nie. Hy sê ek soek jou hart. Ek wil jou hart hê. En jy moet my lief hê met jou hele hart. Dis al wat God vra, maar dis my alles. Hulle eintlike probleem, die broer se eintlike probleem, is nie Jakob wat nie vir Benjamin wil laat stuur nie. Hulle eintlike probleem is ook nie Josef nie. Josef wat nou goed van hulle vra, en hulle weet nie op hierdie stadium nie wie Josef is nie. Hulle 'n ware probleem is God. Hulle probleem was God, want God vra van hulle, julle moet julle harte oopmaak. Julle moet met 'n totale oorgawe moet julle na my toe kom. Hoe kan die Here dit vereis? Hoekom kan die Here die voorwaarde stel? Want hy's God. Daar's niemand soos hy nie. Jesaja 46 vers 9 sê, ek is God en daar is geen ander nie. Ek is God en daar is niemand soos ek nie. Hy doen dinge op sy manier. Niemand van ons kan vir hom sê, nee Here, dis te veel gevra. Hoe kan u dit van my verwag? Die broers is in 'n skaakmat. Waar jy nou? As God jou in 'n skaakmat posisie plaas, en ek weet nie of u dit al beleef het nie, maar soms dan doen die Here dit. Ek glo die Here doen dit met al sy kinders. Hy bring jou op 'n punt waar jy nêrens anders heen kan gaan, as dat jy voor hom moet breek, en voor hom jou hart moet oopmaak nie. En as God jou in 'n skaakmat posisie bring, is dit 'n goeie ding. Dit klink na 'n slegte ding om te sê jy's in 'n skaakmat, maar dis 'n goeie ding as God jou daar plaas. Wanneer God se genade met jou besig is daar eintlik nie so iets so skaakmat nie, want dit is sy manier om vir jou die oplossing te gee. Dis sy manier om jou by die Here Jesus uit te bring. Terwyl hulle mekaar beskuldig, probeer om die situasie te vermy, sien ons, en onthou, ons staan nou 'n tree, ons kyk terug, ons sien die hele verhaal, God is besig om sy plan verder uit te voer in hulle lewe. Sy instrument op hierdie stadium is die hongersnood, Josef, en dis dinge buite hulle beheer. Hoor wat sê hoofstuk 43 vers 1 en 2. Die hongersnood was swaar in die land, en nadat die koring wat hulle uit Egipte land gebring het, of uit Egipte gebring het, opgeëet was, sê hulle vader vir hulle, gaan koop vir ons weer 'n bietjie voedsel. So hulle het nou nie meer kos nie, God gebruik nog steeds die hongersnood, en nou moet hulle weer teruggaan. Skaakmat, wat gaan ons doen? Vriende, dis genade wanneer God met ons besig is. Dis nie lekker nie, maar dis genade. Wanneer God jou op 'n punt bring waar jy besef, ek moet my hart oopmaak. Ek moet
voor God breek. Ek moet vir hom sê, Here, dis wie ek is. En jy moet dit vir hom sê. Jy moet dit vir hom wys. Is nie lekker nie, maar dis genade. Bring ons by die tweede hoofgedagte. Juda wat na vore tree. Nou ons kan Jakob se droefheid oor Josef en Simeon afmeet aan die feit dat hy niks gedoen het nie. Hy wag. Jakob wag. Ons weet nie hoe lank hulle geëet het aan die koring wat hulle gebring het nie. Dit moes 'n hele klomp esels gewees het wat hulle genoeg kos gebring het vir hulle en hulle gesinne. Hoe lank dit was, weet ons nie, maar dit was 'n tyd. En die feit dat Jakob wag en wag en wag, wys vir ons, hy is hartseer. Hy's hartseer oor Simeon. Hy's hartseer oor Josef. Hy weet nie wat gaan hy nou doen. Hy self is ook maar in 'n situasie. En God gebruik nou hulle nood om hulle uit te dryf. Maar Juda doen iets. Vers 3. Toe het Juda vir Jakob hom geantwoord. Die man het ons uitdruklik gewaarsku en gesê, julle sal my aangesig nie sien as julle broer nie by julle is nie. So Juda herinner vir Jakob daaraan, om sy aangesig te sien beteken julle gaan nie eers 'n geleentheid kry om koring te koop nie. As julle broer nie by julle is nie, dan word julle nie gehelp nie. Met dit plaas Juda die krisis voor Jakob. Vers 4 en 5. As u ons broer saam met ons stuur, sal ons aftrek en vir u voedsel koop. Maar as ons hom nie stuur nie, as u hom nie stuur nie, sal ons nie aftrek nie, want die man het aan ons gesê, julle sal my aangesig nie sien as julle broer nie by julle is nie. Dis die krisis. Dis die doodloopstraat, dis die skaakmat waarin hulle nou is. Hulle en Jakob. Nou ek wil hê, jy moet nou oplet, hier's iets mooi, wat ons vandag niks van verstaan nie, en ek hoop ons verstaan meer daarvan, want dan sal dit beter gaan in ons huise. Jakob is die gesinshoof. Jakob is die gesinshoof. Selfs sy seuns kyk na hom en sê, pa, wat gaan ons doen? Dis mooi, né? Ek hoop dit is vir u mooi. Ek hoop dit is vir u aantreklik. Hulle moet optree volgens sy besluite. Hulle moet hom eerbiedig. Maar op hierdie stadium wil Jakob nog nie ingee nie. Hy sit nog self met 'n krisis. Die Here werk met hom ook. En hulle beleef hierdie krisis. So wat gaan hulle doen? Vers 6 en 7. Toe sê Israel, dis nou Jakob, waarom het julle so verkeerd teen my gehandel deur die man te vertel dat julle nog 'n broer het? Net 'n logiese vraag. Hoekom het julle vir hom gesê, daar's nog 'n broer? Wat het julle gedink? Hulle antwoord, die man het uitdruklik na ons en ons familie gevra met die woorde, lewe julle vader nog? Het julle nog 'n broer? Toe het ons hom dit te kenne gegee volgens hierdie woorde. Kon ons dan ooit weet dat hy sou sê, bring julle broer af? Nou ek wil weer sê, vriende, God weet watter knoppies om te druk. Hy gebruik vir Josef, hy gebruik die omstandighede, en hier's 'n noute waarin Jakob is. Hier's 'n noute waarin die broers is. Hulle is letterlik in daai situasie waar hulle nêrens heen kan vlug nie. Wat moet hulle doen? Wat wil God hê moet hulle doen? God wil hê hulle moet oopmaak. Dis wat God van ons wil hê. Maak jou hart oop. Is jy bereid om jou hart oop te maak voor die Here? Is jy bereid om te praat oor kwellinge? Juda kom met hierdie saak, vers 8 en 9. Daarop sê Juda aan sy vader Israel, stuur die seun saam met my. Dan sal ons klaarmaak en wegtrek, sodat ons kan lewe en nie sterwe nie, want die feit van die saak is ons het kos nodig. Ons, en ook u, en ons kinders nie. En dan die mooi woorde, ek sal vir hom borg wees. Van my hand kan u hom eis. As ek hom nie na u bring en voor u stel nie, sal ek lewenslang teenoor u skuldig staan. Anders as Ruben, né? Kom Juda nie en sê, vat 2 van my seuns nie. Nou die onderhandelinge van Ruben was eintlik logies, want Jakob het 2 seuns verloor, is nou Josef en Simeon. So, jy kan 2 van my seuns kry as ek nie vir Benjamin terugbring nie. Maar nou kom Juda en hy sê nie vir hom, ek sal 2 van my seuns gee nie. Hy sê, ek sal skuldig staan. Ek sal vir hom borg staan. Vat my lewe. Hy is nou bereid om homself op te offer as borg, om homself te gee as borg. Sy lewe in die plek van Benjamin se lewe.
Moontlik, ek kan sien, as jy nou dink hoe dit daai tyd moes wees, Jakob was al oud, hy was geboe, heel moontlik gesit, met sy staf in sy hand, weet nie hoe die dinge moes lyk nie, dalk op die grond gesit, maar ek kan sien, hoe Juda by hom buk, en heel moontlik sy hand, sy vader se hand, in sy hande neem, en hom ernstig, in die oë kyk, oortuigend met hom praat, ernstig met hom praat, pa, ek sal vir hom borg staan, stuur vir Benjamin saam met my, vat my lewe, as ek hom nie terugbring nie, eerbiedig, respekvol, en as hy dit klaar gesê het, kom daar so 'n bietjie frustrasie deur, in vers 10, eerbiedig, maar frustrasie, ja, as ons nie getalm het nie, waarlik, dan was ons nou al 2 maal terug, dit maak net vir hom sin, ons kon nou al 2 keer heen en weer getrek het, in die tyd wat ons nou so gepraat het oor die dinge, en nie kom agter, dis daai benoudheid waarin hulle is, dis daai situasie, hulle weet nie wat kant toe nie, wat gaan ons doen, niemand praat daaroor nie, maar hier's 'n kwessie, nou die leierskap, berus nou by Juda, Ruben is die eersgeborene, hy's regtens die eersgeborene, maar hy's onthef daarvan, u onthou wat hy gedoen het met sy pa se byvrou, so hy's nie meer die eersgebore nie, nou is dit Simeon, Simeon is die oudste, maar hy sit in 'n tronk in Egipte land, so dis Juda, Juda is nou die een wat die regmatige posisie moet beklee as leier, nou het ons nodig om terug te roep na dit wat ons bespreek het in hoofstuk 38, onthou jy wat het gebeur met Juda en Tamar, in hoofstuk 38, ek het vir julle gesê, God is besig met Juda, God is besig met Juda te werk, Juda se karakter, Juda het op 'n punt gekom waar, toe hierdie dinge gebeur het met Tamar, wat hy haar hanteer het as 'n prostituut, verkeerdelik hanteer het, want hy het die Here nog nie geken nie, hy het nog nie tot geloof gekom nie, kom daar 'n punt waar die Here hom uitgedryf het, dat hy moes erken, Genesis 38 vers 26, Juda het dit herken en gesê, sy het reg teenoor my, onthou julle die preek, sy's regverdig, ek nie. God het vir Juda al by 'n vorige geleentheid in skaakmat gehad. God het hom by 'n vorige geleentheid al in 'n doodloopstraat gehad. Hy moes erken, sy's reg, ek is verkeerd. Hy ken hierdie ervaring al. Kinders van God ken die ervaring om voor God te moet besef, Here, ek is skuldig. U is waaragtig, ek is leenagtig. Juda het 'n oortuiging van sy sonde gehad. God het al met hom 'n pad geloop. Hy het al geweet wat dit is om hom voor God te verneder. En nou begin jy die vrug daarvan in Juda se lewe sien. Die vrug van sy vorige bekering kom nou na vore. Die reis na Egipte was 'n verdere oortuiging. Die 3 dae in die tronk was 'n verdere oortuiging. Maar dit lyk nou asof Juda, anders as sy broers, is Juda 'n veranderde man. Juda is die een wat nou sy bekering eintlik laat wys. Nou ek wil nie daardeur sê sy bekering is voltooi nie. En verstaan my reg, oor die algemeen, bekering kan in 'n oomblik gebeur, maar baie dikwels, meer as wat ons dalk besef, is bekering in een in my lewe 'n ding wat daagliks moet gebeur. Ons moet gedurig deur wegdraai. Dis nie 'n eenmalige gebeurtenis nie. Kan wees, maar is dikwels geleidelik. God het Juda etlike grade weg van homself laat draai, weg van sy sonde, weg van sy eie geregtigheid, na die genade van God, en om sy eie sonde te bely. En ons sien daai omwenteling, ons sien daai draai wat hy gemaak het, nou na vore kom. Dit werk uit in sy lewe. Juda is bereid om homself te gee, sodat ander geseën kan word. Hy's bereid om sy hart oop te maak. Hy's bereid om te praat. Dis soos Jesus gesê het, Lukas 9:23, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloon, sy kruis elke dag opneem en my volg. Is jy bereid om dit te doen? Ek wonder, waar is u in hierdie proses? Kan ek persoonlik met u praat? Het u dit al beleef, dat God jou deur omstandighede, op watter manier ook al, alles is God se knegte, sê die Bybel. So hy gebruik dinge, hy gebruik mense, hy gebruik omstandighede, hy gebruik kwessies, en hy bring jou in 'n benoudheid. Waar trek u met hierdie saak van, maak op jou hart? Praat. Wie is jy? As die Here vir jou moet vra, wat is jou naam?
Daar's 'n hele boodskap daaroor waaroor ek nou nie gaan praat nie. Jy moet sien, dis nie net vir Juda nie, dis vir ons. Is u gewillig om die planne en die drome en jou tyd en jou energie en jou reputasie en al hierdie dinge, jou ego, om alles op te offer sodat God verheerlik kan word? Sodat God waaragtig kan wees in jou lewe. Redding, saligheid is nooit op ons terme nie. Dit gebeur nie as ek vir die Here, jy weet, kom ons praat hier oor, ek is bereid om dit te doen, as u vir my dit doen. Dis nie hoe dit werk nie. Dis uit genade alleen, deur geloof alleen, en soos wat die hervormers gesê het, daai geloof bly nooit alleen nie, want dit bring vrug voort. Dit bring optrede voort, wat daarvan getuig dat die bekering eg is. Dit lei tot oorgawe, dit lei tot 'n dankbaarheidslewe. Nou ek weet die teks sê dit nie, maar jy kan seker wees op hierdie stadium dat Juda met die Here gepraat het. Dis wat gebeur wanneer die Here met jou werk. Jy moet met hom praat. Jy kan hom nie ignoreer nie, want die doodloopstraat is daar, jou omstandighede dwing jou af en jy moet praat. John Newton het 'n lied geskryf en ek wou nou al die versies lees, ons het nie tyd nie, ek moet my haas. Maar ek dink die lied sê iets van sulke gebede. En dit was vir my kosbaar, so ek wil dit graag met u deel. John Newton se lied, die lied se naam is I Asked the Lord that I might grow, vers 1. I asked the Lord that I might grow in faith and love and every grace, might more of His salvation know and seek more earnestly His face. Het u dit al gebid? Here, ek wil u ken. Ek wil graag 'n pad met u loop. Vers 2 sê, "It was He who taught me thus to pray, and He, I trust, has answered prayer. But it has been in such a way as almost drove me to despair." Ek wil hê jy moet sien, dis nie net die broers, dis nie net John Newton nie, dis ons ook. God bring ons soms op tye waar ons voel, ek weet nie waar om te gaan nie, ek weet nie wat om te doen nie. Dis die Here wat jy op daai punt bring. Wat wil hy moet jy doen? Vers 3. I hoped that in some favored hour, at once He'd answer my request, and by His love's constraining power, subdue my sins and give me rest. Vers 6, ons moet 'n paar oorslaan. Lord, why is this? I trembling cried. Will you pursue your worm to death? 'Tis in this way, the Lord replied, I answer prayer for grace and faith. Die Here se doel in ons lewe is om ons genade te gee. Dis nooit om ons te pynig nie. Dis nooit om ons seer te maak nie. Dis om ons uit te dryf dat ons hom kan ken, dat ons sy genade kan beleef. Dis hoe die Here ons verander. Wel, die broers is nog nie bereid om oor te gee nie, en dit bring ons by laaste gedagte vinnig. Jakob het toegegee onder die druk van genade. God se druk op Jakob het toegemaak dat hy net ingegee het. Vers 11. Toe het Israel, hulle vader, vir hulle gesê, as dit so is, doen dit. Net eers tot daar. Jakob gee toe. Hy gee oor. Hy kom op 'n punt waar hy net besef, dis soos wat John Newton se vers sê. Here, ek kan nie verder nie. Ek bid vir u genade, sal u my help? En dan besef hy, maar ek moet ingee. En nou gee hy in. Hy gee oor. En dan gee hy opdrag wat hulle moet doen. Toe het Israel hulle vader vir hulle gesê, as dit so is, doen dit dan, neem van die opbrengs van die land in julle sakke en bring vir die man 'n geskenk af. Miskien 'n bietjie balsam, 'n bietjie heuning, speserye en gom, neute en amandels. Verder om alle twyfel net uit die weg te ruim van oneerlikheid. Vers 12, neem dubbel soveel geld met julle saam. Miskien was dit 'n vergissing, miskien was dit 'n oorsig aan hulle kant. Maar vat die geld saam, moenie ons vee alles van die tafel af van 'n misverstand. Wyse raad deur 'n ervare handelaar, 'n ou man wat weet hoe werk die lewe. Wyse raad. Vers 13. En neem julle broer, dis nou Benjamin. Maak julle klaar en gaan terug na die man. Hoekom was dit vir Jakob so 'n krisis om vir Benjamin te laat gaan? Hoekom moes die Here hom so druk om hom te laat oorgee? Robert Candley skryf oor die gedeelte en hy sê, by God's grace,
the very extremity of the emergency rouses the old believer, dis nou Jakob, to a new venture of faith. He has trusted God before, he will trust him yet again. So, hy besef nou, ek het in die verlede die Here vertrou. In die verlede het die Here regtig sy woord altyd gestand gedoen. Ek kan nie aanhou vashou aan Benjamin. Ek kan nie aanhou vashou net dat Benjamin behou moet bly nie, want dit was sy lieflingsseun, want Josef is weg. Hy moet oorgee. Ek sal die Here vertrou. Twee dinge wat ons help om Jakob se optrede te verstaan. Die eerste ding is, het jy opgemerk, hy word hier genoem Israel en nie Jakob nie. Het julle dit opgemerk? Toe ek het genoem het, seker raak gesien, hè? En ons weet nou, Israel is die naam wat God vir hom gegee het. Dis die naam van die nuwe mens. Jakob is die ou mens. Nou sê Israel. Dit lyk asof sy ou natuur nou weer begrawe word. Hy sê nee, ek gaan vir die Here lewe. Israel, dis nou waar dit na vore kom. God se naam vir die nuwe mens. Die tweede belangrike ding is, hy sien God se belofte. Want jy moet besef, sy sentiment is, hy's lief vir Rachel gewees, en Rachel het net 2 seuns gehad, Josef en Benjamin. Josef is dood, so Benjamin volgens hom is die saad wat nou die Messias moet bring. Dit was in sy kop God se plan. Sentiment maak dat hy vashou aan Benjamin. Benjamin kan nie, as ek Benjamin verloor, dan is God se plan daarmee heen. Ek moet die Here help. Ek moet die Here help om sy saak uit te voer. Ek moet die Here help, want hy mos my hulp nodig. Die Here weet nie altyd reg nie. Ek moet mos, is dit nie hoe dit werk nie? Hy besef, sentiment, my hulp is nie wat die Here nodig het nie. Gee oor. God het beloof vir Abraham, daar sal 'n nageslag wees. So laat dit maar wees. Dit is in hierdie woorde, as dit dan so is, laat dit so wees. Dit moes volgens hom Josef of Benjamin wees. Ian Duguid skryf oor die gedeelte, hy sê, that is why he honored Joseph with his wonderful coat. That is why he treasured Joseph's dreams. Hy het gedink, Josef is die lyn. Die Messias gaan deur Josef kom. That is why his agony at Joseph's death, and now the prospect of Benjamin's loss, was so desperate. To Jacob, their deaths felt like the inevitable end of the line for the Abrahamic promise. So as Benjamin iets oorkom, is God se saak daarmee heen, as God se lyn afgesny, dan gaan die Messias nie kom nie. Dis wat hy gedink het. Nou ek sou vir u sê, dink nou saam met my. As daar een ou is wat moes verstaan wat dit beteken dat God se wee is nie ons wee nie. God se keuse is nie altyd vir ons lekker verstaanbaar nie, is dit Jakob. Nie waar nie? Want hy was nie die oudste nie, en tog het God gesê, die oudste gaan die jongste dien, met Jakob en Esau. Jakob verstaan dit. Hy is die een wat die minste van almal moet sê, nee, dit moet nou Josef, en dan moet dit Benjamin wees. Hoe kan die Here kies dan nou? Om te doen soos wat hy wil. En sy keuses maak soms vir ons nie sin nie. Partykeer wil ons vra, maar hoor jy, dit maak nie vir my sin nie. Hoe werk dit dan nou? En my kortpad antwoord, as ek nou 'n hele klompie goeders moet oorslaan is, wie dink ons is ons? Die katekismes sê dikwels, dink jy jy's wyser as God? As jy met antwoorde kom soos, maar hoekom moet ons gereeld nagmaal hou? Of hoekom moet ons nie dit nie? Hoekom dink jy jy's wyser as God? My eenvoudige antwoord is, wie dink jy is jy? Soos my pa altyd vir my gesê het. Wie dink jy is jy? Besef jy met wie jy nou besig is om te stry? Dis met God. Dink aan Job. Toe God vir hom sê, Job, en God het hom nooit geantwoord nie, hy het net vir hom goed gewys, toe sê Job, Here, ek gaan maar eerder stil bly. Ek het berou. Ek moes nooit eers gedink het om u te bevraagteken. Is u gewillig om die Here toe te laat met jou planne, met jou drome en met jou ideale? Ons kultuur sê, weet, jaag jou drome na, en jou ideale, dit gaan oor jou. Die Bybel sê, jy's niks. Jy moet God se drome najag. Jy moet God se woord gehoorsaam. Jy moet breek voor God. Dis waaroor dit gaan. Wees net bevoorreg. Voel net geseënd om deel te wees van sy plan. Om deel te wees van sy genade.
Jakob wou hê dat die beloofde lyn deur Rachel moes gaan. Die Messias moes kom. Maar God sê, dit gaan Lea wees. Lea, dan Juda. Ja, die Juda wat met Tamar. En dan later sien jy Ragab, 'n prostituut. Later sien jy Rut, 'n Moabit, tot by Jesus. En jy dink, dis vreemde keuses. Dit maak vir my glad nie sin nie. Dis God se keuse. Vriende, God se weë is nie ons weë nie. Sy gedagtes is nie ons gedagtes nie. Paulus noem dit, stel dit so. Hy sê in 1 Korintiërs 1 vers 26 tot 29. Want let op julle roeping, broeders. Eintlik wat hy besig is om te sê is, dink 'n bietjie hoe God julle getrek het en julle geroep het om die gemeente van God te word. Julle is nie baie wyse na die vlees nie, nie baie magtig is nie, baie edel is nie, maar wat dwaas is by die wêreld het God uitverkies om die wyse te beskaam. En wat swak is by die wêreld het God uitverkies om wat sterk is te beskaam. En wat onedel is by die wêreld en wat verag is, het God uitverkies en wat niks is nie, om wat iets is tot niet te maak, sodat geen vlees voor hom sou roem nie. God werk op 'n manier wat vir ons nie sin maak nie. Hy sê dis my keuse, dis hoe dit gaan werk. Vriende, as my planne en God se planne teen mekaar moet kom, raai wie se planne gaan uitwerk? Het jy dit al uitgevind? Dit bring net frustrasie en allerlei hartseer as jy hardnekkig is en nie wil breek voor God nie. Wel, Jakob gee oor, vers 14. Mag God die Almagtige, sê hy, julle barmhartigheid verleen by die man, sodat hy julle ander broer en Benjamin saam met julle kan laat trek. So hy gee oor. En nou spreek hy 'n seënbede eintlik uit. Arkanjou sê, with this benediction, dis hierdie seëngebed. With this benediction, Jacob gives his sons something to take with them, something that would steel them, wat hulle sal hardmaak, wat hulle sal voorberei for the terrifying encounter that lay ahead. Nou ons moet almal, soos Jakob en soos die broers, oorgee aan God. Dis waaroor ek met u praat vanoggend. Daar's dalk dinge in jou lewe wat jy nog nie bereid is om op te gee. Jy hou daaraan vas. Jy sê, Here, ek sal oor allerlei dinge praat en ek sal bid vir die en ek sal gee vir die saak en maar hier's dinge in my hart wat ek nie bereid is om oop te maak nie. God wil hê ons moet oorgee. Ek wil die laaste vers van John Newton se lied wat ek net nou vir u gelees het. Die laaste vers. Geloof sal vir u tot seën wees. Vers 7. These inward trials I employ. Dis nou die Here wat praat. Hy sê vir John Newton, these inward trials I employ from self and pride to set you free and break your schemes of earthly joy that you would seek your all in me. Die Here werk met ons op so 'n manier. Wat is uiteindelik sy doel? Hy wil my losmaak van my trots. Hy wil my losmaak van my eie waan, my self. En hy wil my red. Vers 14. Die B-gedeelte. En ek, as ek van kinders beroof is, dan is ek beroof. Weet jy, Jakob gaan nou weer alleen wees. Sonder sy seuns gaan hy alleen wees met God. Net hy en God alleen. En hy noem God die Almagtige. Dis El Shaddai. Waar is dit nie vroeër? Dit was toe hy alleen by God was. En toe God hom ontmoet het op die pad. Genesis 35, onthou jy dit? Vers 11. God sê vir hom, ek is God die Almagtige. Dis waar Jakob dit terugtrek. Hy sê, Here, U is dieselfde God. God die Almagtige. Nou is dit weer net Jakob en God, Israel en God. En die beloftes van God. En daarom kan hy oorgee. Daarom kan hy oorgee. Nou vriende, ons moet Jesus sien. So ons kom net terug by die woorde van Juda, vers 9, en ek sluit af. Juda sê, ek sal vir hom borg wees. Van my hand kan u hom eis. As ek hom nie na u bring en voor u stel nie, sal ek lewenslang teenoor u skuldig staan. Wat 'n mooi evangelie. Is dit nie wat die Here Jesus vir ons gedoen het nie? Hy staan voor God en hy sê, Here, u kan hierdie kinders van my hand eis. Ek sal borg wees. Jesus is ons borg, sodat al God se beloftes waar sal word, sodat sy regverdige toorn ons nie tref nie, maar dat ons vry kan wees, want dit was op Jesus. Hy sê, ek sal daarvoor pa staan, ek sal dit vat. Hebreërs 7 vers 25, daarom kan hy, dit is Jesus,
ook volkome red, die wat deur hom tot God gaan, omdat hy altyd leef om vir hulle in te tree. Dis wat hy doen, hy tree vir ons in by God. Hy staan voor God namens jou en my. Hy sê, Here, eis dit van my. As daar straf is, straf my. Hy het dit gedra, sodat u en ek vry kan wees. Maar die vraag is, ken jy dit? Nie verstaan u dit intellektueel nie. Kyk na die voorbeeld wat ons sien. Is daar vrug in u lewe van bekering? Is daar vrug in u lewe van 'n gedurende draai na God? 'n Wegdraai van sonde, wegdraai van die wêreld, wegdraai van my eie begeertes, wegdraai van dit wat vir my aanvaarbaar is, my beheer. En luister vriende, ons is, kan ek weer net 'n Griekse woord gebruik, ons is control freaks. Ons wil almal beheer hê. As jy dit ontken, dan moet jy net nog 'n paar keer om die blok loop en dink daaroor. Maar jy wil beheer hê van jou lewe. Moenie. Gee dit vir die Here. Vertrou die Here om in jou te werk op 'n manier dat sy planne, sy ideale vir jou alles is. En dat jy dit wat jy weg wil hou van hom af, wat jy nie met hom wil bespreek nie, dat dit oop en bloot sal wees. Want die Here Jesus is ons heil, hy is ons borg. Hy het betaal. Ons is vry. Mag dit waar wees in u lewe. Mag u persoonlik hierdie ervaring met die Here hê. En mag hy u seën. Amen. Kom ons bid saam. Wonderlike Vader, ons moes praat oor 'n gedagte wat nie maklik is nie en wat diep sny in ons wese, maar ons wil voor u kom buig in erkenning dat u vir ons goed is, nog net getrou was aan u woord. U is 'n waarmaker van u woord. Dankie dat ons u kan loof en prys en dat ons u kan ken. Die evangelie is vir ons die kosbare belofte waarop almal kan staan. Die kruis waarheen ons altyd terug kan wys. Want die kruis is 'n bewys van u geregtigheid, maar van u liefde. Here, baie dankie dat u met 'n pad met ons loop. En dat u ons vorm en maak. U gebruik omstandighede, u gebruik dinge baie keer buite ons beheer, want u is almagtig. U is soewerein. En u gebruik dit om ons te maak wat u ons wil hê. Seën ons verder. Gee dat hierdie gedagtes nie gesteel sal word deur die roofvoëls van die jou duiwel nie, maar dat ons dit sal oordink en dat ons onsself sal ondersoek in die lig van u woord. Gee ons genade daarvoor. Amen.